Kijk, die wetlandduif is ontwikkeld en geteel oor baie jare. En hy het 'n ingebore GPS, sou ek sê. Want hy kry sy huis van enige rigting af. In enige toestand. Behalwe, hy, wanneer hy hom loslaat, moet daar son wees. Want die son moet skyn. Jy kan nie byvoorbeeld om loslaat as dit bewolk is. Hy sal sy huis kry, maar dit gaan baie, baie lang vat. Daar waar hy gebore word, is gewoonlik wat hulle aanvaar is sy huis. Ek kan nie vir jou presies sê hoe weet hy dit sy huis is nie, maar ons kan twee duiweboere langs mekaar wees. En die een wat ek hier uitbroei, die kleintjie wat ek hier uitbroei, en uit die rok het, ek weet nie of hulle reuk, miskien 'n reuk of 'n ek dink hulle het magnetisme het ook te doen met hulle om hulle hokke te vind. En die magnetiese veld van die hok, ek dink speel ook 'n baie belangrike rol in die duise se vermoë om sy hok te bereik. Maar hulle raak ook weg. As hulle klein is, kan hulle wegraak. Hulle raak nie sommer weg as hulle ouer duwe word, maar as hulle nog jong duwe is, want kyk ons, hy word gebroei en op die 27ste dag, dan begin jy maar buitenkant sit. En dan, daai tyd is hulle maar nog swak, hulle vlerkies is nog nie helemaal sterk ontwikkel in die spiere. So as hy opvlieg, kan hy vlieg en hy kan daar by iemand anders beland. Maar as hy daai eerste fase deurgaan, dan gaan hy nie sommer wegraak van die hok af nie.